Is Tyrone Fry. Ek is die landboubestuurder vir Gundle Plastics. Ons is gebaseer in Springs by die hooffabriek. Ons spesialiseer basies in 3 hooflyne. Verpakking, een van hulle, konstruksie, en dan natuurlik die landbouplastiek ook. Ons is seker nou, ek dink ons is nou op ons 75ste jaar van bestaan. So ons is redelik lank in die game. Ons het ook ons is 4 takke wat vervaardig. Ons het een in Swaziland, een in Durban en dan is ons 2 in Joburg. Germiston is ons hoofkantoor waar ons dan spesialiseer in die verpakking en dan API in Springs is waar ons dan nou al die landbouplastiek en die konstruksieplastiek vervaardig. Dus ek dink wat ons op wil uitbrei graag hierdie jaar is om net die boere versekering te gee dat ons daar is om hulle te ondersteun. Jy weet die laaste 2 jaar met COVID, van wat COVID ingeskop het, was dit redelik moeilik geweest, besigheid was moeilik geweest. En ek dink ons is in 'n baie bevoordeelde posisie om weer by NAMPO te kan uitstel hierdie jaar. Ek dink dit wys net die harde werk wat ons gehad het in die agtergrond om die besigheid 'n sukses te maak of ten minste die besigheid in gang te hou. En ek dink wat nice is die feit dat ons hier as verskaffers by mekaar kan staan en net waardeer waaroor ons die laaste 2 jaar deurgegaan het, dat ons nog kop bo water hou. En dat ons die boere en ons mense kan dek. Wat vir ons 'n fokuspunt is wat vir ons nou moeilik gemaak het met COVID, was die feit was die face-to-face interactions. En ek dink die sin van baie mense as 'n sales rep, mense praat van out of sight, out of mind. Dink ek net die fokus is nou weer by die manne uit te kom. Jy weet om te sien dat die mense daar is om hulle te ondersteun, produkte is wel in die gang. Weet ons is daar vir hulle enige vrae en nodighede of altyd hulle behoeftes as dit kom by produkte. Ons is 7 takke landwyd. Ons het 'n tak in elkeen van die hoofdorpe. So ons het basies weet ons is beskikbaar op die landlyn, maar ons het wel tussen 2 en 3 reps per tak wat dan basies boere toe sal uitry. As daar oproepe wat deurkom en 'n ou op soek na iets spesifiek, sal ons dit deurgee na die verteenwoordiger wat dan sal met die boere in kommunikasie sal kom of dit nou per e-pos is of per oproep is, selfs 'n besoek. Dan kan ou van daar af hulle begin uitsorteer van daar af.